Dankie Here Jesus, dankie Vader vir u teenwoordigheid. Dankie Vader dat u ons harte oopmaak, Vader. Dankie Vader, ons verwelkom jou Heilige Gees om te kom doen dit wat jy wil doen vanaand, om ons te kom aanraak op areas waar ons aangeraak moet word, Vader. Vader, ons kom lê die woord by jou voete neer en ons sê Vader dat elke woord wat uitgaan vanaand, Here, u woord sal wees, Vader. Vader, dat hierdie woord ons sal aanraak en hierdie woord, Vader, ons sal oprig, Vader. Vader, ek bid dat u ons harte sal kom aanraak vanaand, Heilige Gees, dat jy sal kom en deelval wees van ons lewens, Vader. Vader, ons dankie, Here Jesus, vir u teenwoordigheid. Ons dankie, Vader, vir u woord wat waarheid is, vir u woord wat waarheid is, Vader, vir u woord vir u woord wat vir ons leiding gee, Vader. Vader, ons kom vanaand, Here, en ons lê dit vanaand by jou voete neer, Vader, in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen en amen. Vanaand wil ek oor iets praat wat die Here op my hart gelê het, 'n woord wat regtig iets beteken, 'n woord wat regtig ons harte gaan aanraak. Want jy sien in die tyd waarin die Here met ons gepraat het en die Here sy enigste gebore seun vir ons gegee het om aan die kruis te sterf. En in daai tyd het die Here vir ons die waarheid kom wys en die waarheid van God en die woord van God in ons lewe kom aanraak het. En dit is tyd vir ons as kinders van God om terug te draai na Jesus toe. Dit is tyd vir ons om ons knieë weer te buig en die aangesig van ons hemelse Vader weer te begin soek. Weer te begin tasbaarheid kry in ons harte en toe te laat dat die Here weer in ons harte begin wandel en begin woon. Dit het tyd geword vir ons as kinders van God om die Here toe te laat in ons lewens weer. Vanaand wil ek oor 'n vers praat wat die Here regtig op my hart gelê het. En daardie vers wat ek wil lees kom uit Galasiërs 3 uit tot op vers 6 wat sê: Julle Galasiërs, is julle dan so sonder begrip? Wie het julle verstand begrip? Jesus Christus is tog so duidelik aan julle verkondig dat julle hom as die waarheid aan die kruis kon sien hang. Net een ding wil ek van julle weet. Het julle dan die Heilige Gees ontvang deur die wet van Moses, onderhou of deur die evangelie te glo? Is julle dan so sonder begrip? Julle het met die Heilige Gees begin. Wil julle nou in julle eie krag die einde was al julle swaar kry dan verniet? Dit kon tog nie verniet gewees het nie. Hy het julle werke gedoen. Hy het dit omdat julle die wet onderhou of omdat julle die evangelie glo. So was dit ook met Abraham. Hy het in God geglo. En God het hom vry gespreek. Jesus het hom vrygespreek, want dit was die evangelie van God wat die ware vryheid in ons lewe gebring het. Dit was die evangelie van Jesus wat toegepas was onder ons as kinders van God. En dit het tyd geword vir ons as kinders van God en die nasie van ons Here Jesus Christus om weer terug te kom op 'n plek waar ons weer in Jesus moet begin glo. Waar ons weer Jesus moet begin uitbeeld in die wêreld daar buite. Dit het tyd geword vir ons as kinders van Jesus Christus om toe te laat en te weet
dat die Heilige Gees is uitgestort, nie deur die wet van Moses nie, maar deur Jesus wat die ware evangelie aan ons kom oopmaak het en kom oopbreek het in ons lewens, en het 'n tyd geword vir ons as kinders van God om weer ons knieë te buig en weer toe te laat dat die Heilige Gees in ons lewens in kan kom en kom wandel. Dit is waarom dit sê dat ons as kinders van God moet ons sondes aflê en ons moet ophou hierdie sondige natuur in ons lewens toe te pas. Maar dit is tyd om die Heilige Gees toe te pas in ons lewens en te begin wandel volgens die woord van ons Here Jesus Christus. Dit is tyd om ons sondige natuur een kant toe te stoot. Dit is tyd om pornografie een kant toe te stoot. Dit is tyd om al hierdie dinge wat nie 'n toepassing het op ons lewens nie, want die Here het gekom en hy het ons toegerus met die Heilige Gees. Hy het ons toegerus met ons leidsman. Hy het ons toegerus met die persoon wie vir ons leiding gee en wie ons lei en wie vir ons waarsku wanneer daar dinge oor ons pad kom wat verkeerd is. Dit is die Heilige Gees wat ons beskerm. Dit is die Heilige Gees wat vir ons waarsku wanneer jy in 'n verkeerde verhouding in moet stap. Dit is die Heilige Gees wat vir ons waarsku wanneer ons verkeerde paaie wil vat. Maar dit is tyd vir ons om hierdie sondige natuur wat in ons lewens is te laat gaan. Dit is tyd vir ons as kinders van God om weer op daardie punt te kom dat ons meer geestelik gevul te wees as om vrees te vol gewees. Dit is tyd vir ons, vir die vlees in ons lewens te breek. Dit is tyd vir ons om nader aan die Vader te begin beweeg. Dit het tyd geword vir ons as kinders van God om nader aan Jesus te beweeg, soos die woord van ons Vader sê, nader tot my en ek nader tot jou. Dit is tyd vir ons om terug te keer na die huis van God toe, en dit is tyd vir God toe, en dit is tyd vir ons as kinders van God en vir vaders om weer die priester in jou eie huis te word en op te staan vir dit wat God jou met toegerus het. Dit is ons kom op daardie plek en die tyd is nou vir ons as kinders van God om die knie te buig. Dit het tyd geword, kind van God, om ophou te memoreer, ophou antwoorde te soek op plekke waar dit nie moet wees nie. Dit het tyd geword om hierdie waarsêers een kant toe te stoot en die aangesig van God te soek. Dit het tyd geword vir ons om ophou op die wêreldse dinge daar buite te fokus, maar op Jesus te fokus. Dit is tyd dat ons Jesus beginne teenwoordig in die wêreld. Dit is tyd dat ons teenwoordigheid meer Jesus moet wees as die vyand daar buite. Dit is tyd vir ons as kinders van God om ophou die vyand krag te gee. Hou op oor hom te praat, hou op om hom daardie respek te gee, want die Bybel sê, ons trap op hom. Ons moet kom op die punt waar ons sê, ek is nie meer die stert nie, maar ek is die kop. Ek is die leier. Trap op die vyand as hy 'n plek het in jou huwelik. Plek het in jou huwelik, trap op hom. As hy 'n plek gekry het in jou finansies, trap op hom. As hy 'n plek gekry het in jou huis, trap op hom en verwyder hom en laat toe dat God die eerste plek in jou lewe kry. Dit het tyd geword, kind van God. Dit het tyd geword vir Suid-Afrika se kinders van die Here Jesus Christus om hulle rug te draai op die negativiteit en die politiek, en dit is tyd om op te staan vir Jesus. Ek sê dit altyd en ek gaan dit altyd sê, hou op die politiek blameer vir wat aangaan in ons land, en dit is tyd vir ons om Jesus terug te vat in die skole. Dit is tyd vir ons om Jesus terug te vat in die hospitale, in die werksplekke daar buite, en dit het tyd geword vir ons om ophou te memoreer oor die kerk van Christus, maar dit is tyd om die kerk van Christus te begin uitbeeld daar buite. Dit het tyd geword, kind van God. Die woord sê, en die woord sê dit vir ons baie duidelik,
Dit sê dit vir ons baie duidelik, wanneer jy jou hart vir die Here gee, het dit tyd geword vir ons as kinders van God to repent. Gee jou hart vir Jesus en gaan en bely jou sondes voor die Vader. Let dit af en vergeet daarvan en moenie daar die sak weer optel nie. Moenie daar die sak weer op jou rug sit nie, maar dit het tyd geword om ophou. Hou op dagstukkies te wil lees en vat hierdie woord van God en maak dit 'n realiteit in jou huis. Vat hierdie woord van Jesus en maak dit 'n realiteit in jou huis. Maak dit 'n realiteit onder jou familie. Maak dit 'n realiteit by jou werkplek. Maak dit 'n realiteit. Dit het tyd geword vir ons om meer tyd in die woord van God te spandeer as om in dagstukkies en in die koerant te wil lees wat aangaan in hierdie wêreld. Dit het tyd geword om die woord van God eerste oor jou lippe te laat kom. Wanneer jy sien mense is negatief, laat die lig wat in jou lewe is en die lig wat in jou hart is, begin mense optel. Dit is tyd vir die kerk van God om mense op te tel. Dit is tyd om ons boeties en ons sissies uit die grot uit te help en vir hulle te sê, hier is ek as kind van God. Hier is ek as die Vader, want jy moet weet, dit is tyd om weer te glo. Kom ek maak het vir jou duidelik vanaand, kind van God. Josef het na sy boeties toe gegaan. En hy het gegaan en sy vader het hom gestuur, laat hy vir hulle moet gaan kyk, hoe gaan dit met hulle. Maar in daardie tyd, toe hy op pad is na hulle toe, het hy daar gekom en hulle het hom aangegryp, en hulle het hom verskeer, en hulle het hom verneder, en hulle het hom in hierdie put ingegooi, in hierdie donker gat. En terwyl hulle hom daar gooi, maak hulle planne by mekaar. En hulle gryp 'n dier daarso wat hulle oppas, en hulle slag hom, en hulle vat sy klere, en hulle rol dit in daardie bloed. En hulle kom by hulle vader, en hulle sê vir hulle vader, maar Vader, 'n lewendige dier het hom verskeer. En hulle verkoop hom vir min stukke. Maar min het hulle geweet dat God het 'n plan. Min het hulle geweet dat Josef glo in Abba Vader. En in daardie tyd beland hy in die tronk vir die minstuk wat hulle hom verkoop het. En in daardie tronk beland hy, maar die Here het 'n plan met sy lewe en die Here gebruik hom in daardie tronk om drome en visioene uit te leef. En op die einde van die dag, die Here het 'n belofte aan Josef gemaak. En hy het geglo en hy het vertrou in die Vader daarbo. Hy het nie moedeloos geraak. Die Here maak hom die persoon wie God aan hom verwys het. En baie keer gebeur dit met ons as kinders van God. Ons glo en ons vertrou, maar ons verloor hoop. Ons verloor belangstelling in die woord van God. En daar is Job wat ook alles verloor het, maar hy het geglo en hy het vertrou in die Vader. Hy het geglo in die evangelie wat aan hom bekend gemaak was. Wanneer gaan ons as kinders van God begin meer glo in Jesus en minder glo in die wêreld? Begin meer toelaat dat die Here ons begin bedien as wat ons toelaat dat mense ons begin bedien. Want ek het 'n standpunt wat die woord sê, as ons nie sy naam gaan uitroep, sal die Here seker maak dat die klippe sy naam uitroep. En ek het 'n standpunt waar ek sê, ek sal nie laat dit gebeur nie. Want dit is tyd vir die evangelie van Christus om bekend gemaak te word in hierdie wêreld. I no longer live, but Christ in me, the hope of glory. Kom ons sluit die oë. Dankie Here Jesus. Dankie Vader vir u woord. Dankie Vader
vir u teenwoordigheid. Vader, ek bid vanaand, Here, dat u sal kom, dat u ons harte sal kom aanraak, dat u ons sal kom oprig, dat u ons sal kom vervul, Vader. Here, ek dank u, Vader. Ek loof u, Vader, in u wonderlike naam. Amen en amen.